vergadering, kom ons luister. Ek het toch gewonder of mense hierdie resolusie kan stel dat ek langer lyk en smaller lyk op die skerm. Langer eerder as swanger. Goed. Marius Ellis. Steenspan. Niani Bengelele, ek en my die linkos die Jesu Christo. Dwars deur Swaziland, waar twee of drie vergader in die naam van die lewende Here, weer klink hierdie woorde honderde kere per dag. Ek groet u in die naam van die Here Jesus Christus. En dit is met hierdie woorde wat ek ook vir u namens die Swaziland Reformed Church wil groet. Swaziland is 'n unieke land. Dit is een van die kleinste lande op die kontinent. Dit is die laaste uitsluitlike monargie in Suid-Afrika onder die heerskappy van koning Mswati die 3de. Dit is 'n vredesame land, een van die min wat nog nooit in 'n oorlog betrokke was nie. Maar dit is ook 'n land wat tans 'n enorme finansiële krisis in die gesig staar, sodat hulle onlangs by Suid-Afrika aansoek moes doen vir hulp om salarisse van regeringsamptenare te kan betaal. 2/3 van die landse bevolking leef onder die broodlyn en die lende is oral rondom ons sigbaar. Die afgelope week was ek geskok gewees oor 'n nuusberig van 'n vrou wat beesmis eet om aan die lewe te bly. En dan het Swaziland ook die twyfelagtige reputasie om bekend te wees as die land in die wêreld met die hoogste persentasie mense met HIV en vigs. 42% van swanger vroue is HIV positief. Die gemiddelde lewensverwagting van 'n Swazi vandag is slegs 33 jaar en meer as 10% van die bevolking is weeskinders. Die Swaziland Reformed Church is ook in baie opsigte 'n unieke kerk. Ons is die jongste en ook die kleinste lid van die familie van NG Kerke. Ons kerk bestaan uit 4 gemeentes, maar daar word elke Sondag op meer as 20 plekke eredienste gehou. En in sommige gevalle word daar elke dag van die week geleenthede gebied vir lidmate om gesamentlik die Here te dien deur middel van gebedsbyeenkomste, jeugbyeenkomste, vrouebyeenkomste, sonnaskool, kooroefeninge en nog sommer baie ander goed. By een van ons preekpunte, Matanjeni, het ons onlangs 56 nuwe lidmate voorgestel, ongeveer 30% groei in lidmaattaal op daardie spesifieke plek. En waar daar bekommernis heers binne die geleedere van die Nederduits Gereformeerde Kerk oor gemeentes wat doodloop, hoor ons gereeld in Swaziland van nuwe preekpunte wat geskep word. En dit is voorwaar iets om opgewonde te raak. Waar ons almal bekommerd is oor die gevolge van HIV en vigs, het die Swaziland Reformed Church besluit om iets daadwerkliks te doen hieraan. En derhalwe het die Swaziland gemeente in die suide van die land in 2006 begin met 'n tuisversorgingsprogram wat besig is om internasionaal opslae te maak, deurdat 850 vrywilligers op hierdie stadium op 'n daaglikse basis by meer as 2700 mense uitkom om hulle te help om die stigma van HIV en vigs te oorkom, om mense te motiveer om getoets te word, om gereeld hulle medikasie te neem en om, wanneer mense in die finale fase van hierdie verskriklike pandemie inbeweeg, meeste dienste te lewer wat normaalweg in 'n hospitaal aangebied sal word. Die kerk het 'n organisasie met die naam Swaziland Reformed Home Based Care gestig en in 2008 het die gesogte Courageous Leadership Award van die Willow Creek Association en World Vision het hulle dit ontvang. Kort daarna is hierdie organisasie deur die sekulêre Universiteit van New York geïdentifiseer as 'n best practices case study oor hoe 'n kerk effektief mense met HIV en vigs kan bedien. Gemeentes van sover as die VSA, Nederland, Malawi, Ghana en natuurlik ook Suid-Afrika besoek Swaziland gereeld om eerstens te sien wat daar in die gebeur is om hulp te verleen. En deur die genade van die Here het baie van hierdie mense wat ons besoek het ook amptelike vennootskappe met ons gestig. Verder het daar reeds etlike artikels verskyn in vooraanstaande internasionale akademiese vaktydskrifte oor die bediening van hierdie besondere groep mense en word die werk wat hierdie organisasie doen beskou as 'n voorbeeld wat wêreldwyd nagevolg kan word waar solidariteit is. Onlangs het ons vanuit Swaziland 'n groep van ongeveer 30 leraars net buite Kaapstad opgelei sodat hulle ook in hulle eie gemeentes kan die mense kan begelei om mense te help wat HIV positief is en om hulle doeltreffend te ondersteun.
En dit was in 'n sekere sin ons gawe terug aan Suid-Afrika en vir ons 'n wonderlike voorreg om dit te kan doen. Ek dink wat vir ons belangrik is, is om te sien dat die jonger kerke, wat in die verlede dikwels gesien is as liggame wat afhanklik is vir hulle voortbestaan van die almoese wat aan hulle uitgedeel word, kerk in eie reg is, wat nie alleen afhanklik is van die groter lede van die familie nie, maar wat ook kennis en ondervinding het om aan ons groter en ouer broers en susters aan te bied, waardeur hulle eweneens bevoordeel kan word. Ons wil graag die seën van die Here toebid op die kerk en veral op die nuwe leierskap van die kerk. Dit is ons gebed dat die verhouding tussen die Swaziland Reformed Church en die Nederduits Gereformeerde Kerk nie net iets is wat in swart en wit op papier beskryf word nie, maar dat dit ook in die praktyk so uitgeleef sal word dat die wêreld sal kan sien en kan glo dat ons familie is van mekaar. Baie dankie. Baie dankie, broer Arnau. Vergadering, ons het, denk ek ook met diep deernis kennis neem van baie, baie benarde toestande in 'n buurland, op wyse wat mens regtig diep ontroer. Ons skep ook hoop uit die werk wat geïllustreer is en wil ook vir Dr. Arnau van Wyngaard en sy span baie geluk sê met 'n uitnemende toekenning vir wêreldklas werk wat hulle daar gedoen.